Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Gaan jy tans deur 'n moeilike tyd in jou lewe? Ervaar jy pyn of teleurstelling as gevolg van 'n situasie wat oor jou pad gekom het, wat net nie regverdig is nie? Dit verg baie geloof en nederigheid om rustig te wees en God te vertrou wanneer jy aangeval, verkeerd verstaan word, gerugte oor jou versprei word, of wanneer mense onwaar dinge van jou sê, aanlyn of in persoon. Wanneer dit gebeur, wil alles in jou opstaan en net iets daaromtrent doen. Dit is egter hier waar dit 'n goeie tyd is om eerder te sê: Here, ek gaan U vertrou om my verdediger te wees. Ek gaan U vertrou om hierdie geveg namens my te veg. Baie mense is gewoond daaraan om God te vertrou vir sekere dinge in hulle lewens. Vir 'n verhoging, vir beter gesondheid, of vir die volgende groot ding wat hulle graag wil hê in hulle lewens moet gebeur. God wil egter ook hê dat ons hom deur dinge moet vertrou en nie net vir dinge nie. Soos wanneer ons probleme ervaar of wanneer die lewe nie uitwerk soos wat ons gehoop het nie. Byvoorbeeld, miskien het jy harder as ooit van tevore gewerk by jou werk, maar steeds nie 'n bevordering of 'n salarisverhoging ontvang nie. Of nog erger, miskien ontvang 'n kollega wat nie naaste by so hard soos jy werk nie, die bevordering wat jy graag wou gehad het. Wanneer dinge soos dit gebeur, het jy 'n keuse. Jy kan kies om kwaad en verbitterd te wees teenoor al die betrokke mense en jou bes te doen om jou saak te verdedig. Of jy kan kies om God te vertrou, om geregtigheid in jou lewe te bring en om dit wat verkeerd is reg te stel, wetend dat alle bevordering van hom afkom. Romeine 12 vers 19 sê: Moenie julle wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toorn, want daar is geskrywe: Aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. Laat God vir jou veg. Hy kan jou guns gee en jou by plekke in jou lewe bring waar geen mens jou ooit kan bring nie. So wat ook al vandag in jou lewe aangaan en wat jy ook al verduur wat onregverdig is, weet dat jy nie onsigbaar is vir God nie. Op die regte tyd sal hy vir jou 'n deurbraak bring. Nie 'n minuut later as wat dit moet nie. Here, vandag kom ek na U, wetend dat ek nie sterk genoeg is om hierdie geveg alleen te veg nie, maar U is. Daarom vra ek U vandag, tree asseblief in. In Jesus naam bid ek dit. Amen.